bevoorreg om in die Masai Mara in Kenia my eerste jare te sien. En my verwysingsraamwerk kom af van die Masai Mara en die wild wat daar was as 'n kind elke dag daarmee te doen gehad en dit het maar deel van my lewe geword en 'n liefde daar ontwikkel deur my ouers. En soos ek gesê het, dit het maar begin as 'n stokperdjie. Ek het dadelik agtergekom dat daar potensiaal is in die wildbedryf, in die jagbedryf. Ek het plase om my begin aankoop, die jagbedryf begin uitbrei as 'n manier om die oorhoofse koste van die grond te dra. Aanvanklik begin met biltongjag en stelselmatig beweeg in die rigting van trofeejag. Ek sou sê 60% van die inkomste kom uit oorseese jag, 40% uit Suid-Afrikaanse jag. Alhoewel die aantal diere wat deur oorseese jagters geskiet word, maar 20% uitmaak van die getal. En die grootste getal is biltongjagters vir die Suid-Afrikaanse mark, privaat ouens, korporatiewe jaggeleenthede ensovoorts. So die diere word hier afgelaai, velle word afgeslag, kom hy aan die trolley, dan word hy ingerol. Hier het ons 'n elektroniese skaal, sodat ons elke bok kan weeg. Sien julle hier is die skaaltjie. En dit help ook om beheer uit te oefen die dag as ons die biltong maak vir die kliënt. Hy weet sy bok het soveel geweeg, hy weet hy kan soveel biltong, droë wors ensovoorts verwag. Want dit is nogal 'n punt van konflik as die ou dink hy het nie al sy biltong gekry nie. Dis my stoor. Jesus, ek kan nie glo hoe veilig. Omdat ons so ver is, kan jy nie op kort kennisgewing items kry nie. En is dit belangrik om dit in voorraad te hou. En waarop ons hier werk is minimum en maksimum voorrade. En as ons op 'n sekere vlak kom, dan bestel ons sodat ons altyd 'n week of 2 vooruit kan wees, dat ons nie uit voorraad uit hardloop nie. So is nie net lodge goed nie, is ook plaasgoed, elektriese ware, pomptoerusting, onderdele vir die trekkers ensovoorts. Ons het 'n strategiese bemarkingsplan wat jaarliks hersien word met aksiestappe wat insluit elektroniese bemarking, tydskrifte en waar ons ook al 'n geleentheid kry, probeer ons die brand so passievol as moontlik bemark en om persoonlik betrokke te wees by die bemarkingsaksies. Die wildbedryf word bedreig deur die aanwas van die mensdom en ons is verantwoordelik om toe te sien dat hierdie diere in die toekoms kan voortbestaan. Deur dit bekend te stel aan mense, deur die jagbedryf, deur toerisme, deur fotosafaris. Ons moet dit bewaar en daar is 'n geleentheid vir ons. Ons moet dit nie laat verbygaan nie. Ek is Petrus Valboy, die boesmankind van die Kalahari. Koege is my boesmannaam. Ek is ook die leier van die boesmans van die Kalahari. Van die mense wat nou heerlik belig is, as se harte gaan uit na die wildplaas. Die wat nog nie eens die plaas besigtig het nie, van die mense wat nog nie die geleentheid gehad het nie. Sy harte brand om te sien wat daar gebeur. So ek het laas gekyk met die vleisverwerking. Het hulle uitgegaan om te geniet wat uit die plaas uitkom, want hulle sê, dis hulle goed. So die mense voel baie gelukkig om te kan hulle eie goed eet. Erin Wildsplaas is deel van 6 plase wat ons teruggeëis het in 1999.
En Aaron het in 'n kommersiële plaas ontaard vanaf 2011 as 'n wildsplaas in Suid-Afrika en dit word 100% bestuur deur ons almal wat van die gemeenskap is, natuurlik met hulp van ander instansies. En my betrokkenheid by Aaron as 'n wildsplaas is ek is die toerismeoffisier, so ek is verantwoordelik vir die bemarking, die besprekings, sowel as die koördinering vir die jagters en ander besoekers by Aaron Wildsplaas. As 'n jagter word jy deel van ons manier van dinge doen. So as 'n jagter gaan jy 100% hawk en stok doen wat gebaseer is op ons tradisionele manier van jag. En jy gaan ook die geleentheid kry om 'n bietjie meer te leer oor ons etnobotaniese kennis van plante in die area sowel as dierverbruike. En dit maak dit van ons jag of die omgewing uniek, van is net ons in die Kalahari wat dit vir jou kan aanbied in hierdie oop ruimte van die Kalahari. Wat ons uniek maak is ons het die Kalahari springbok, om mee te begin. Ons het gemsbok, ons het rooi hartebees, blou wildebees, en ons het eland. Eland is die grootste dier, maar wat jagters na ons toe lok is, meeste van die jagters kom om springbok te kom skiet. En wat ons jag uniek maak is, ons skiet nie van die bakkie af nie. Ons stap en wat ons noem hok en stok. So ons diere word nie te wild nie en ons is ook nie, ons benut dit reg, ons skiet, maar ons skiet nie om te veel uit te skiet as wat jy nou sal noem, iemand gaan jag om diere uit te wis. Ons doen dit nie so nie. Ons het ook pakket gewys wat ons skiet, so ons gee pakkette uit en dis op die manier hoe ons jag. Gewees. So jy moet baie naby kom, is net die been en die been. Dan moet jy baie naby kom soos 20, Boesman gaan sommer tot 15 meter tot by jou bok. Van hy soks is 'n slang loop hier op sy maglas. As ek nou mooi my skatting reg het, dan is dit so 30 persone wat is weggegee gedurende die jag. Maar dit is nie dat hulle een dag werk of een week werk en nie werk het nie. Hulle roteer. So elke keer as daar 'n groep jagters inkom, dan is daar werk. Partykeer doen is dit so, ons as daar draadwerk is, dan gee ons sê 50 uit die gemeenskap uit werk om die draadwerk vir ons te doen. Ons toekomsplanne is, ons wil graag Miersopan weer opbring as 'n wildsplaas, sodat ons kan teel en selfs trofeejag doen op Miersopan. En dan het ons ook 'n plan om ons vleisverwerking uit te brei, sodat ons kan produkte verkoop. Nie net aan jagters nie, maar ook aan toerisme wat verbykom. Ek het in hierdie area groot geword. Potgiet is er skool gegaan. Van daar af so draai in Stellenbosch gemaak. Toe 'n draai in Nelspruit by die Landbou College begin boer. Die hele tyd het ek gejag so tussenin. Ek was baie lief daarvoor. Ek het in daai tyd baie klas gegee by die SA Nasionale Beroepsjagskool. So ek het omtrent 10 jaar dit gedoen. Ek kry omtrent 100 jagters 'n jaar is my gemiddeld. Partykeer gaan hy 'n bietjie laer, partykeer is hy 'n bietjie hoër, maar 100 jagters per jaar en dan probeer ek my seisoen uittrek. Ek probeer vroeër begin en ek probeer later klaarmaak, want jy wil vir almal 'n persoonlike diens aanbied. Ek dink mos altyd stroom op. Ek is so 'n bietjie anders as die ander mense, maar ek voel dat die trofeejag moet binne in die kalf en die lam seisoen plaasvind. As 'n ou dit kan doen, die gewere wat in jou veld afgaan, gaan die roofdiere so 'n bietjie meer weghou van jou wild af as sulks. Miskien die dekseisoen minder jagters in jou veld hê en dan daarna kan jy jou binnelanders jou nie trofee wild laat jag nie. Ek voel die binnelander is net so belangrik soos jou buitelander en ek dink tans is ons besig om in 'n wêreld in te gaan waar jou binnelandse jagter vir jou 10-10-1 'n bietjie meer geld gaan maak as die buitelandse trofeejagter. If you have to look at the game meat as part of your profit, you're seriously mistaking in our business. So I've started a program where our clients get the opportunity to give away the meat that they have. I've taken hands with Blessman International. Blessman International is a charity organization out of the United States. They have a after-school facility for children called Del Kramer Children's Campus. And kids, they've identified in our local rural town here, they've identified about 125 children
that come from broken houses and have, social problems. These kids come there and they get a very well-balanced meal every afternoon. When I call it the hunt against hunger, it's not that people are starving. They're nutritionally starving in South Africa. A balanced meal is something they hardly have the opportunity to get, some of these kids, and we offer them that opportunity. Clients have the opportunity to share in that and show that what they're doing, their hunting here, is really having an impact on the local society. There's one thought that I've always had, and that is keep the money in the country. I really want our clients to spend their dollars here, feel that they're spending dollars towards a good cause, and a cause that's helping the people around us. Americans love knowing that everybody in the chain is receiving his fair due. And that's very, very, very important. For any transaction to be blessed, everybody needs to gain from it. The seller, the buyer, and the people working. And that's where I try and strive at working. We started this project in 2000, to be exact. My brother was a farm agent, and he phoned me one day and said, "Don't I want to buy a small property in the Eastern Cape, put a fence around it, buy some game, and go game farming?" And he said, "We'll sell it in a few years and make some money." And so we bought the first property, and kind of from there it evolved. There are not many blocks like this in the Eastern Cape left, with no roads going through it and pretty remote. And we like to call it a kind of like a wilderness area down the bottom here. So yeah, that's where it started, and then we sort of slowly collaborated on that, and we added properties, and then my sort of love for the wildlife side of it and the bush came about and kind of consumed me, So we've made some good friends along the way with WWF and national parks, obviously Kwandwe and Shamwari, and the guys have all helped us in putting the right type of animals on here, trying to get the property to what it is, how it looks today. So yeah, that's where we are now, and we've been lucky enough to introduce elephant and black rhino, and they haven't been in this area I know black rhino for probably 250 years and elephant for 200 years. So it's amazing, and hopefully our plan is to try and grow the footprint. My main idea here is to not build lodges upon lodges and have people here driving up and down. It's quite remote. Have one or two setups like this, and try and do it sort of below the radar and let the animals do what they should do best, and enjoy the habitat themselves. 2 years ago, when I was trying to get this black rhino project off the ground, I realized we needed a good community aspect to our bid, and we've got this wonderful community called Yandela, which live to the east of us. So I approached them, going back 7-8 years. We engaged with the community. So what I did was, they've got about 1,800 hectares. They've kept 800, and we've kept, let's say, 1,000. I pay them rent, pay the community rent. We give them meat every month, and then we also, the first black rhino was released on their property, and they're part of the whole reserve, and they share in the calves with us. So we're 25% shareholders in calves, they're 25% shareholders, and East Cape Parks 50%. I believe South Africans we should be the most expensive place to hunt in the world, and we're the cheapest, and I think it's wrong. I think we've got to all take a good look at ourselves and get the experience right, and make sure that we get the right amount for our buck. I think we've got the quality of our animals is unbelievable. We've got beautiful places to hunt. We've got a relatively safe country to hunt in, and I think we just pitch it at the wrong price. Myself, that's my opinion. But so we're looking to take this buffalo kloof safaris or wildlife safaris and make it very, very everything's done ethically, but more importantly,
when a family comes and is left here, they've made a mark. They've made a mark in maybe the conservation side of our business, or they've hunted some animals, or they've taken photographs. Whatever it is, they've helped us contribute to this, to fund a business like this. And it's not. I mean, I don't have to tell you guys, it's not cheap. But I think South Africans need to look at ourselves, and we need to be proud of what we got, because what we got is unbelievable, but we seem to have to sell it for nothing, and I've got a problem with it. And so I'd like us to all change that, and our daily rates need to go up. People need to understand that this is a special place that we got. Tamir State Hotel and Spa is situated in the Eastern Cape in Haga Haga. It's situated on a 740 hectare estate, and it's got a fantastic offering. First of all, on the accommodation side, we have 9 luxury hotel rooms, which can sleep up to 18 guests. We also have a beautiful villa called the Toucan Villa, which can sleep another 9 guests, which is on the cliff's edge of the beach, very, very close. And then we have our lovely log cabins, which is known as the Retreat, which can sleep another 4 guests. So we have that fantastic offering. We also have the activities like game drives, mountain biking, nature walks, and of course horse riding and fishing. So we have a complete offering where you can keep busy at Mira Estate, at least for the first 5 days that you stay here. And then most importantly, for the relaxation, we have our beautiful 5-star spa. I started 6 years ago here when this place opened. Started as a butler, but I've grown now to be a restaurant supervisor, and then I was given a role of being a manager. So I kind of like look after a restaurant and the front office as well, because I've gotten trained to that to be working in both those departments, yes. So we do wine and food pairing, which most places they don't do that. They will just give a wine list, but we do and try and guide our people. And then our wines are also special. We're getting them straight from the suppliers. They're not wines that you can just pick up from the shelves. So we've designed it that way, our wine list as well. So WRSA has been fantastic in supporting Mira Estate Hotel and Spa, but our biggest driving force is our owner, Nonkobela Mayatola. She has really spearheaded the wildlife transformation on our property. Well, we've got over 10 species here at Mira Estate Hotel and Spa, and what's wonderful about our different species, especially the sable coming from the Matsetse family, is that there's about 27 of them. But what's really wonderful and how it all comes together is that on our nature walks, when guests are being able to walk freely in and around Mira Estate with this beautiful reserve full of different 10 species odd, and obviously being able to go to the beach, our beautiful private beach, being able to experience the game drives, mountain biking, horse riding. So it all comes together in the offering, and I think having the wildlife and beach so close together is the best seller we have for the Eastern Cape. Ek het nog altyd nie wild belangstel. In 2000 het ek besluit ek wil bietjie meer uitvind daaroor. My pa het nooit in wild geboor nie. Hy het beeste in mielies mee geboor. En toe het ek en my broer Hentie en my pa was na Omanus te Preer toe daar by Slurry, en daar het ons swart-witpense, rounds en buffels gesien. En ek en Hentie het toe albei heeltemal onafhanklik van mekaar uit ons besluit om die swart-witpense aan te gaan. En toe het ons swart-witpense gekoop en daarmee geteel, en ons het, ek dink ons het redelike goeie genetika aanvanklik mee begin, en ons het investeer in goeie genetika. Die kerngroep van ons seibels kom van oom 1 Blackwood af, en toe het ons DNA gedoen mitokondriaal, en toe het ons die Matetses verkoop en probeer spesialiseer in die zambies, en toe het ons nou net op die zambies lyne gegaan, maar soos ons almal weet, die nucleair het toe nou nie oralster gedoen wat ons dit wou gehad het nie. So op hierdie stadium gaan ons nou aan met die zambies, en ons doen nie op als die nucleair nie, omdat dit so duur is, maar ek dink ons het redelike goeie bulle geteel deur die loop van jare. Hierso is 'n selfgeteelde bil in hierdie kamp, Vaan,
wat die laaste keer dat ons gemeet het was hy 53 en 'n 3/4 gewees. Ons doelwit nog altyd was gewees om te teel met koeie bo 30 duim. As 'n koei nie bo 30 duim is nie, het ons van ontslaag geraak. So nou wanneer ons die swakker groep gaan ons na jagplaas toe vat, dan gaan ons hulle laat jag. Ons roteer dan na die bulle. Ons het vervaan wat 53 en 'n half soos ek gesê het is, en dan ons Mangaza wat 'n Tawatolo bul is, wat hier by 49 is. Ons roteer hulle tussen die 4 kampe. Ek kan nie die boerdery hanteer sonder goeie werksmag nie. Ek het 'n baie goeie verhouding met my werkers, wat is al 'n hele paar van hulle wat langer as 20 jaar werk hier, en ek het 'n baie klein arbeidsomset. En dan nou my bestuurspan is ek steun baie swaar op my bestuurspan. My seun is ten volle saam met my in die boerdery, Edric, en ons deel maar pligte tussen ons, en dan het ek 'n bestuurder wat die saaiery hanteer en 'n bestuurder wat die beeste hanteer. En Edric is oor die wild, Edric, en dan is ek maar oorhoofs oor alles. Maar dit is 'n baie goeie ding wat ons op steun, is die diversifisering van pligte ook, en ons maak staat op goeie verhoudinge. Ek dink die toekoms van die bedryf is nog steeds, daar is 'n goeie toekoms. Want my pa het altyd 'n gesegde gehad, moet nooit uit 'n bedryf uit klim as hy onder is nie. Want jy klim uit 'n bedryf uit sy onder is, en dan klim jy in 'n bedryf in wat bo is, en hy gaan onwillekeurig ook afgaan. Ons is miskien nou op 'n laer punt in die wildbedryf, maar hy gaan definitief weer optel. En ons uitgangspunt, my en Edric se uitgangspunt is, die enigste manier hoe jy in die bedryf moet bly is met goeie genetika. As jy goeie genetika is, ons deur hierdie fase gaan in die wildbedryf tel weer op, en jy het goeie genetika, dan dink ek is jy reg geposisioneer. Ja, ek is Karel Landman. Ek het hier begin in 1973 as 'n beesboer op 'n stukkie grond van 900 hektaar. En sedertdien, in die beginjare was dit beeste en gedeeltelik jag tussen die beeste. Maar stadig het ons grond begin bykoop. Op 'n stadium het ek besluit, maar ek doen redelik goed met die wilddeel. Ek gaan nou doelbewus oorskakel van wild van beeste na wild toe. So letterlik oor 20 jaar het ek van 'n beesboer stadig oorgeskakel na wild toe. Maar vandag het ons 'n wye verskeidenheid van aktiwiteite. Ons doen toerisme, daar's aktiwiteite. Ons is gelukkig om aan 'n dam te lê wat tiervis het. So dis 'n baie goeie, met my add-on. Maar nog steeds van 1973 of wanneer ook al ons begin het met jag, het ons nog altyd na ons plaaslike mark gekyk. En selfs vandag nog is die jaginkomste natuurlik deesdae die vleis is ons hoofinkomste. So ek dink nie ons kan oorleef sonder die jagdeel nie. Okay, hierdie is een van ons skuilings vir boogjag. Ons het 25 op die plaas. Al die skuilings het sonpanele met kameras wat dan gekoppel is aan die kantoor. So hulle kan gemoniteer word direk van die kantoor af. Kan sien watter tye die diere inkom drink. So dan kan jy jou jagters insit in die regte skuilings vir die regte diere. Okay, ja, die jag is 'n plaaslike en 'n oorseese komponent. Ons kry seker so by die 800 plaaslike jagters 'n jaar en so 25 groepe oorseese groepe. So die gebied daar's basies in 3 afdelings verdeel. Elkeen met sy satelliet abattoir. En dan die verwerking of die voorbereiding van die karkas vind daar plaas. En dan word die karkas uiteindelik afgelei na die sentrale slaghuis.
Die vleisverwerkingsafdeling dra seker nou al 15% by tot ons bruto inkomste. Dit verskaf omtrent 15 werk aan 15 mense. Ek dink ek skat seker al by 100 ton 'n jaar wat ons deur die slaghuis sit. So jy weet, ons probeer maar gedurig uitbrei en nuwe produkte sit daar vestig. Ja, ons het basies 2 volkuite lodges. En dan het ons 5 self-catering lodges. So daar in ons hoofbron van toeriste is maar ouens wat kom visvang. En dan het ons 'n buitelandse komponent. Ja, ek dink die vraag van wat maak ons uniek is miskien die feit dat ons probeer alle fasette van die wild inkomste uitmaak. Die vleis, die binnelandse jag, buitelandse jag, toerisme, al die aktiwiteite wat ons aanbied. So en ons is bevoorreg om by ook die wateraspek en die bote en die goed en die tiervishengel ook alles bymekaar te bring.